Kyk net 'n bietjie wie kom nou hier aangestap. Dis Storieman. Ja, my naam is Storieman. Ek is 'n kabouter met 'n rooi broek, 'n groen baadjie en 'n wit pluim in my hoed. Op hierdie kaset is daar 6 stories uit my storiekas. Lekker lees en lekker luister. Bobbejaan en Skilpad plant vyebome. Skilpad stap rond en kom by boer se vyebome uit. Hy eet so lekker aan die vye en skilletjies wat afgeval het, dat hy besluit om sommer hier onder die vyebome te woon. Maar Bobbejaan se rondslenter bring hom ook by die vyebome uit. Die ou kwaaddoener is nie tevrede om die vye van die grond af te eet nie. Hy klim in die bome, smyt groen vye af en skeur takke af. Boer kom verwilder hom met sy honde, maar sodra hy sy rug draai, plunder Bobbejaan weer die bome op die gruwelikste wyse. Skilpad raas met hom, maar Bobbejaan lag hom uit. Toe boer besluit om 'n wag onder die bome te plaas, is dit vir Skilpad ook nie meer veilig om hier te bly nie. Hy stel aan Bobbejaan voor dat hulle elk in die veld 'n vyeboom plant, om self oor baas te speel. Bobbejaan vind die plan goed, maar hy sorg nie vir sy boom nie. Skilpad se boom kry op die regte tyd water. Bobbejaan rinkink net in sy boom. Op 'n dag vra hy vir Skilpad waarom die een boom so mooi groei en die ander een so verspot kwyn. Ek het jou lankal gewaarsku om jou boom water te gee en nie net in die takke skoppelmaai te swaai nie, antwoord Skilpad. Maar jy het mos geen ore nie. Ag, oupa, lag Bobbejaan. Kom nou, gee my raad vir my boom. Skilpad weet voor sy siel dat Bobbejaan tog nie sal luister nie. Daarom reken hy, hoe gouer die boom dood is, hoe gouer sal hy van Bobbejaan ontslae wees. Ek gee my boom kokende water, sê hy. Daarom groei dit so mooi. Toe Bobbejaan die raad volg, gaan sy boom natuurlik dood. Hy besef dat Skilpad hom as prins verkeerde raad gegee het en maak hom klaar om die vent terug te betaal. Hy wag totdat Skilpad se boom vye dra. Skilpad kan mos nie boom klim nie. En Bobbejaan bied aan om die vye af te pluk. Toe hy eers in die boom is, eet hy alleen aan die vye totdat Skilpad uitroep: Wanneer gooi jy dan my vye af? Ek wag mos al lank. Wag maar, oupa, die vye smaak nou al te lekker. O, gooi dan maar van die skilletjies vir my af. Arrie, oupa, sê Bobbejaan en klap sy tong. Nou smaak die skilletjies weer lekker. Nou maar, gooi dan van die binneste af, smeek Skilpad. My liewe oupa, terg Bobbejaan. Nou smaak die hele vy so lekker dat ek alles opeet. Nadat Bobbejaan hom knippeldik geëet het, sonder om vir Skilpad eens 'n skilletjie te gee, spring hy uit die boom en stap steun weg. En dag na dag kom hy terug, eet al die rypvye op en terg Skilpad op die koop toe. Vandag nog word Skilpad mismoedig as hy aan daardie vyeboom dink. Dis waarom hy gewoonlik so verdrietig lyk. Op 'n dag kom skaapwagter in die veld op Skilpad af en tel hom bly op. Ah, hier het ek iets wat die kinders vanaand kan braai, sê hy. Maar toe hy sien hoe verdrietig Skilpad lyk, vra hy wat maak hier. Skilpad vertel hom alles van die vyeboom. Wys my jou vyeboom, sê die skaapwagter. Dan sal ek jou nie braai nie en boonop van die vye vir jou afpluk. By die vyeboom gee skaapwagter vir Skilpad 'n klompie vye en eet self 'n paar. Maar skaars is skaapwagter weg, of Bobbejaan kom gryp Skilpad se vye en eet alles op. Toe skaapwagter die volgende dag weer opdaag, vertel Skilpad hom wat Bobbejaan gedoen het. Wag, ek sal die lelike vent 'n les leer, Besluit skaapwagter. En hy plaas sy roer in die boom, maak 'n riem aan die sneller vas, laat dit tot op die grond hang en stap weg. Skaars is hy weg, of hier is Bobbejaan weer. Hy vra wat die riem beteken en Skilpad antwoord: Trek ek op een manier, dan slaan daardie stok in die boom ryp vye af. Maar trek ek op 'n ander manier, dan blits en onweer dit dat die wolke behoorlik op die grond hang. "Dit jok jy," roep Bobbejaan uit en pluk aan die riem. Hy sien 'n kruitvlam en 'n harde knal bars los. Toe hy die rook rondom hom op die grond gewaar, skrik hy so groot dat hy die stype kry. 'n Hele ruk lê en skop hy. En toe hy op laas siek wegstap, het hy Skilpad nie gou weer gepla nie. Van daardie dag af wil Bobbejaan die stype kry as hy net 'n geweer sien. En Skilpad, wat amper vasgebrand het omdat hy Aspris verkeerde raad gegee het, het geleer om op te pas vir die naderdraai van sulke raad. Aspoestertjie. Eendag lank gelede was daar 'n dogtertjie. Haar naam was Ella. Haar mammie was dood, maar sy het by haar pappie in die huis gewoon en sy was baie gelukkig. Toe trou haar pa weer met 'n hooghartige, onaangename vrou. Die vrou was nou Ella se stiefma. Sy het deftig aangetrek en haar hoede uit Parys laat kom. Niks kon haar of haar twee dogters egter mooi maak nie. Maar Ella was pragtig. Die ma en haar dogters, Bertha en Gertruida, kon dit sien en dit het hulle baie jaloers gemaak. En hoe jaloerser hulle word, hoe slegter behandel hulle vir Ella. En toe Ella se pa te sterwe kom, gaan dit nog 'n hele end erger. Ella moet alles doen. Sy skuur die potte en panne, skrob die vloer en vee die vuurherd uit. Aan die einde van die dag is sy so moeg dat sy maar net in die as van die vuurherd kan gaan sit en haarself aan die slaap huil. Daarom begin hulle haar Aspoestertjie noem. Gaan haal die steenkool, Aspoestertjie. Maak my skoene skoon, Aspoestertjie. Was my klere, Aspoestertjie. Een oggend word 'n verseelde koevert by die huis afgelewer. Dit bevat 4 uitnodigings na 'n bal in die paleis. Die prins soek 'n vrou onder die stad se mooistes. Watter opwinding breek nie los nie. Bertha, Gertruida en hulle ma begin onmiddellik tabberts en juwele uitsoek. Hulle praat van niks anders nie. Poeier my pruik, Aspoestertjie. Werk hierdie knope aan, Aspoestertjie. Stryk die kant, Aspoestertjie, en sorg dat jy dit nie skroei nie. Aspoestertjie merk skaars die ekstra werk. Sy wou nog altyd die pragtige paleis op die heuwel van binne sien en nou gaan dit gebeur. Wat sal ek aantrek? Vra sy bedees. 3 gesigte staar haar ongelowig aan. Jy, sê haar stiefma. Jy dink tog seker nie jy gaan bal toe nie? Bertha lag hardop. Ah, jou verwaande klein smeerlap. Wie wil jou by die paleis hê? Hulle sal nie so klein morrie soos jy laat inkom nie, sê Gertruida. Maar die uitnodiging, die paleis moet per ongeluk vuur gestuur het, sê haar stiefma. Sy neem die pragtige kaartjie met sy goue rande, skeur dit middeldeur en laat die flenters op die vloer val. Vee hulle op, lag sy. En dan kan jy my pruik poeier. Eindelik breek die dag van die bal aan. Bertha poeier haar ronde neus totdat dit soos 'n malva lekker lyk. Gertruida kam haar hare so spookasem uit. Hulle vet ma sukkel om in 'n rok van suiwer brokaat te kom. Toe klim hulle almal in die mooi koets wat Aspoestertjie se pa nagelaat het. Toe hulle wegry, kan Aspoestertjie haar trane nie langer bedwing nie. Sy begin bitterlik huil. Skielik verskyn 'n goeie vee in 'n glansende silwer rok voor haar. Waarom huil jy, kind? Aspoestertjie bring haar hande verbaas na haar wange. Ag, moet tog nie vir my kwaad wees nie. Dis nie dat ek so graag na die bal wou gaan. En jy sal ook, Want ek is jou vee peetmoeder. Maar ons tyd is min. Gaan haal 4 muise uit die muisvalle in die kelder en bring hulle vir my. Ek wag in die tuin. As Poestertjie te verstom om te vra waarom. Toe sy die muise gebring het, moet sy 2 akkedisse vang en 'n pampoen pluk. Nadat Aspoestertjie al die goed op die grond neergesit het, swaai die vee haar towerstaffie 3 keer. 'n Wolk glansende vonkies reën op alles neer. Die pampoen verander in 'n silwerkoets. Sy sitplekke is van skarlakenrooi fluweel. Die 4 muise word 4 appelblou skimmels wat die koets trek. Die koggelmanners word 2 deftige livreiknegte met wit pruike. Een van hulle hou vir Aspoestertjie die deur van die koets oop. Maar hoe kan ek in hierdie flenters na die bal gaan? Roep die muisie uit. Die goeie vee giggel. Ag, hoe laf van my. Ek het byna vergeet. En sy slaan Aspoestertjie liggies met die towerstokkie op die voorkop. Skielik verander haar vodde in 'n pragtige tabberd van goue en silwerkant. En aan haar voete is 'n paar elegante glasskoentjies. Geniet die aand, my kind, sê die vee en soen haar op die wang. Maar onthou om voor middernag te vertrek. Wanneer die klok 12 uur slaan, smelt my toorkuns weg. Die vee peetmoeder raak met die towerstokkie aan haar eie kop en verdwyn. Maar 'n oomblik later is sy terug. Alweer iets vergeet, lag sy. In haar hand hou sy 'n kaartjie met vergulde rande, die uitnodiging na die bal. Teen die tyd dat Aspoestertjie by die bal opdaag, is dit al 'n hele rukkie aan die gang. Maar toe sy by die wit marmertrap afstap, hou mense op met dans. Die orkes raak stil en almal staar die wonderskone nuweling verstom aan. Die prins verwelkom en vra haar om met hom te dans. Ook die volgende dans is syne. Trouwens, vir die res van die aand dans hy met niemand anders nie. Die dames fluister agter hul waaiers. Ek dink die prins is klaar verlief. Wie is sy? Sy moet 'n buitelandse prinses wees. In 'n hoekie sit Bertha en Getruida en mopper. Nou wie is die vroumens? Dis nie billik nie. Hy behoort nou met iemand anders te dans. Terwyl Aspoestertjie in die prins se arms draai en swaai, vergeet sy dat sy ooit ongelukkig was. Sy vergeet dat sy vloere moes skrob, die kaggel moes skoonmaak, al haar susters se pragtige klere moes was, terwyl haar eie so armoedig lyk. Sy vergeet dat haar aandrok van veevonkels gemaak is en sy vergeet die vee se waarskuwing. Die klok begin middernag slaan. Ek moet gaan, roep sy ontsteld uit en begin by die marmertrap ophardloop. Maar dis nog vroeg, roep die prins agterna. Die klok slaan 3 keer. Ek ken nie eens jou naam nie, roep hy uit toe sy by die paleis uithardloop. Die klok slaan 6. Maar ek het jou lief, pleit hy toe sy in die silwerkoets spring. Die klok slaan 9. Aspoestertjie ry in die nag weg. Die klok slaan 12 toe die prins sy kop wanhopig laat sak en skielik 'n enkele glasskoentjie op die paleistrap gewaar. Moeg en kaalvoet strompel Aspoestertjie by die kombuis in en val langs die sterwende vuur aan die slaap. Nog voor sy tuis was, het haar koets in 'n pampoen terug verander en die muise en akkedisse het weggeskarrel. Ure later kom die stiefsusters morrend en mopperend tuis. Dis alles Aspoestertjie se skuld, kla Bertha. As sy my rok oordentlik gestryk het, sou die prins op my verlief geraak het. As sy my korset stywer getrek het, seur Gertruida, sou hy met my getrou het. Hy kan miskien nog, kef hulle ma. Die prinses het tog verdwyn, of hoe? Maar die prins wil met niemand anders trou as die een aan wie die glaskoentjie behoort nie. Dis so klein, net haar voetjie sal daarin pas, sê hy vir sy ma. En die volgende dag reik die koningin 'n proklamasie uit. Die prins sal trou met die een wat die skoen pas. Wat 'n opskudding toe die stad se deftige dames die nuus hoor. Hy's eintlik myne, roep Bertha uit. My voete is so fyn. Hulle is so groot soos wawiele, gil Gertruida. Ek gaan daardie skoen aankry al is dit die laaste ding wat ek doen. Hul ma sê niks. Sy bewonder haarself in die spieël. Hoe goed sal 'n kroon haar nie pas nie, dink sy. Iemand klop aan die deur. Dit is die prins se page en hy dra die glasskoentjie op 'n rooi kussing. Bertha sleep hom omtrent by die deur in. Laat my probeer, laat my probeer. Ek eerste, gil Gertruida. Ekskuus my. Knorr hul onbeskofte ma en druk hulle op sy. Ek gaan probeer. Maar hoe hulle ook al druk en sukkel en hulle tone saam pers, kan geen een van die drie 'n voet in die glaskoentjie kry nie. Is daar niemand anders in die huis nie? Vra die koninklike dienaar. Niemand nie, sê die drie. Die page kyk vraend na Aspoestertjie wat by die vuur staan. O sy's niks, net 'n kombuismeid. Elke vrou in die land moet die skoentjie aanpas, sê die page en kniel voor Aspoestertjie. Haar fyn voetjie glip maklik in die glasskoen. Toe draai die page om en buig laag. Daar in die oop deur staan die prins. Ek het haar gevind, u majesteit, sê die page. Dis nie reg nie, gil Bertha. Dis alles 'n fout, roep Gertruida. Sy was nie eens by die bal nie, kruisel ma. Aspoestertjie glimlag met die prins. Ek vrees, my heer, ek kan nie 'n trourok bekostig nie, maar ek het darm nou 'n paar skoene om na die bruilof te dra. En uit haar verslonste handsak haal sy 'n tweede skoentjie en trek dit aan. Bertha bloos. Gertruida buig. Haar ma gil en val toe flou. Vir die troue koop die prins vir sy bruid 'n trourok van melkwit satijn en 'n sluier soos 'n mistige wit wolk. Hulle trou in die groot kathedraal. Haar stiefsusters en stiefma het nuwe rokke vir die deftige troue gekoop en glad vergeet dat hulle haar ooit Aspoestertjie genoem het en dat sy vloere moes skrob. Pinocchio, die groot soektog. Na 4 maande in die tronk word Pinocchio eindelik vrygelaat. En toe die eysterdeure oopswaai, wil hy net uit die aaklige struik der dwaase wegkom. Eers gaan hy by die vee kuier en dan gaan hy huis toe na sy pa Geppetto. Daar lange reën het die paaie modderig gemaak, maar Pinocchio trippel vrolik vooruit tot hy om 'n draai gaan en sien dat hy nou glad nie kan verder nie. 'n Enorme slang met glurende rooi oë lê in sy pad. Pinocchio is glad te bang om te probeer verbystap. Hy wag op 'n veilige afstand tot die slang beweeg. Maar die ondier bly net daar lê en staar hom met sy vurige oë aan. Eindelik skraap Pinocchio al sy moed bymekaar, stap tot by die slang en vra beleefd of hy mag verbygaan. Tot sy verbasing gaan die slang onmiddellik lê en maak sy oë toe. Hy moet dood wees, dink Pinocchio en probeer oor die slang spring. Maar skielik styer die slang woedend oorent. Pinocchio word agteroor geslinger en val kop onderste bo in die modder. Die slang het maar gespeel en toe hy die pop met sy kop in die modder sien spartel, begin hy onkeerbaar lag. Hy lag so baie dat hy skielik oopbars en in mekaar val. Hierdie keer is die slang regtig dood. Pinocchio trek sy kop uit die modder, klouter oor die slang en hardloop in die paadjie af. Na al die opwinding is hy baie honger. En toe hy 'n pragtige wingerd sien, klim hy oor die heining om 'n tros druiwe te pluk. Dit was 'n groot fout, want net toe hy sy hand uitsteek, is daar 'n harde kaak, soos die kake van 'n slagyster oor sy regterbeen toe gaan. Die arme Pinocchio lê ure lank en gil, Maar niemand kom hom help nie. Toe in die aandskemering kom die boer daaraan. Wel, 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 wat het ons hier? Aha, dan was het jy wat my hoenders vang. En ek dog dit was die wesels. Dit is nie ek nie, regtig nie. Ek wou net 'n paar druiwekorrels hê. Ha, enigeen wat druiwe steel, kan ook hoenders steel. Kom saam plaas toe. My waghond is juis vanoggend dood. Jy kan sy plek vat. En tot Pinocchio se ontsteltenis maak die boer 'n swaar halsband om sy nek vas en ketting hom aan 'n hondehok. Sodra jy een van daai wesels sien, dan blaf jy, gehoor? Toe gaan die boer slaap. Die pop kry net 'n bak water en 'n ou been. Pinocchio gaan lê op die strooi. O, hoe ellendig voel hy nie. Eindelik huil hy homself aan die slaap. Maar hy word spoedig deur vreemde geluide gewek. Daar op die plaaswerf is 4 groot wesels. Een van hulle stap op sy tone na die hondehok. Naand, Melampo. Ek is nie Melampo nie. Hy is dood. Ek is 'n pop. Maak nie saak nie. Maak nie saak nie. Ons kan met jou dieselfde afspraak maak as met Melampo. As jy stil bly en ons toelaat om elke week 8 hoenders te vat, kry jy 1 vette in ruil. Reg? Wel, ek... Maar voor Pinocchio meer kan sê, het die wesels die hoenderhok se deur oopgemaak en daarby ingeglip. Blitsvinnig klap Pinocchio die deur agter hulle toe, sit 'n groot klip daarteen en begin blaf so hard as hy kan. Wief, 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 wief. Die wesels hamer teen die deur, maar dit help nie. Die boer kom met sy geweer uitgehardloop, vang al 4 wesels en stop hulle in 'n sak. Ha, nou het ek julle, die kookpot is julle voorland, rowers. Wat 'n uitmuntende hond. Die boer is so ingenome met Pinocchio dat hy hom hartlik bedank en vrylaat. Die pop verkas so vinnig soos sy bene hom kan dra en hy hou eers op met hardloop toe hy by die bos kom waar die vee gewoon het. Dis reg, waar die vee gewoon het. Die arme Pinocchio vind geen teken van haar huis nie. Daar is net 'n marmerblad met die volgende woorde daarop gegraveer. Hier lê die vee wat dood is van droefheid, toe Pinocchio haar verlaat het. Dit is 'n grafsteen. Toe Pinocchio die woorde sien, voel dit asof sy hart kan breek. Hy val op die grond neer en bars in trane uit. Daardie hele nag lê hy bitterlik daar en huil. De arme vee, snik hy. Waarom moes jy sterf? Dis alles my skuld. Ek moes na jou geluister het en nie na daai bose vos nie. En my arm hom geword. Ek wou altyd by hom bly en nooit weer van die huis weggaan nie. Ag vee, kom tog terug. Moet my nie alleen hier laat nie. En Pinocchio wens hy kan self sterf. Toe, in die groen lig van die vroeë môre, vlieg 'n reuse duif bo sy kop. Is dit jy, Pinocchio? Roep hy. Ek het jou oral gesoek. En toe Pinocchio bedroef knik, stryk die groot voël langs hom neer. Jy moet gou kom, sê hy uit asem. Jou pa Geppetto staan op die punt om weg te seil. Jy's al so lank weg dat hy gedink het jy's miskien na 'n ander land. Hy het vir homself 'n boot gebou om oor die see te seil en vir jou te gaan soek. Pinocchio spring op die duif se rug en daar gaan hulle hoog bo die wolke. Hy is so bang om te val dat hy met albei hande vasklou. Dit is 'n baie, baie lang reis. Hulle vlieg die hele nag. En die volgende môre vroeg laat die duif Pinocchio op 'n klipprige strand. Daar is 'n hele skare mense. Hulle skree en wuif na die see. Wat het gebeur? Vra Pinocchio. Sê my tog. 'n Ou vrou verduidelik. 'n Vader het in 'n klein bootjie uitgegaan om sy verlore seun te soek. Maar nou het 'n storm opgesteek en dit is seker hy gaan verdrink. Pinocchio klim op 'n hoë rots en staar oor die see uit. Ja, waarlik, in die verte sien hy Geppetto. Die ou man swaai sy arms hulpeloos. Ek kom, pappa, roep Pinocchio. Ek kom jou red. Maar op daardie oomblik rol 'n enorme brander oor die boot en dit kom nie weer te voorskyn nie. Pinocchio duik in die siedende water en swem deur die storm vooruit. Hy dryf maklik want hy's van hout gemaak, maar die wind waai hom spoedig van koers af. Emmers vol reën giet op die water neer, donderweer brul, die weerlig knetter. Uur na uur word die pop soos 'n bondel stokkies rondgegooi. Toe lig een enorme brander hom uit die water en gooi hom op die strand neer. Pinocchio bly uitgeput op die sand lê. Geleidelik trek die wolke weg. Die see word kalm. Toe sit Pinocchio sy klere op die rots om in die son droog te word en staar oor die water uit. Hy kan nêrens iets sien nie. Maar 'n groot vriendelike dolfyn kom na die kus aangeswem. Verskoon my, meneer Vis, roep Pinocchio. Ja, ou seun, antwoord die dolfyn. Het jy 'n bootjie gesien met my pappa daarin? Liewe land, sê die dolfyn, was dit jou pa? Gedurende die storm is hy in sy boot deur 'n walvis ingesluk. Jou arme seun. Ek vrees jy sal hom nie weer sien nie. En hy swem bedroef weg. Die arme Pinocchio. Eers verloor hy die vee en nou sy pa Geppetto. Hy trek sy klere aan en met 'n swaar hart stap hy met 'n paadjie van die strand weg. Na 'n uur kom hy op die dorp van die besige by, waar die strate vol mense is wat hul ambag beoefen. Nêrens is daar 'n leegleer nie. Dit sou my glad nie pas nie, dink Pinocchio. Ek haat werk. Teen die tyd is hy baie dors. Toe hy 'n jong vrou met 2 emmers water sien, vra hy of hy daarvan kan drink. Natuurlik, hier, drink na hartelus. En Pinocchio sluk die water weg asof hy nog nooit so iets geproe het nie. En ek sal jou brood en bredie gee as jy my hierdie emmers help dra. Ja, maar ek haat werk. Ek is mos nie 'n donkie nie. En 'n bietjie strooppudding. Pinocchio is so rasend honger dat hy nie kan weier nie. Ja, goed, ek sal die kleinste een vir jou huis toe dra. By die jongvrou se huis gekom, gee sy vir Pinocchio sy brood en bredie en sy strooppudding. Hy eet alles gulsig op. Toe hy klaar is, kyk hy na die jongvrou. En daar voor hom is dieselfde gesig, met dieselfde hare en dieselfde oë wat hy gemeen het om nooit weer te sien nie. O, vee, dis jy, jy leef. Ek dog ek het jou vir ewig verloor soos my pappa. Ek was so ongelukkig, moet my asseblief nie weer laat huil nie. En hy werp homself voor haar neer en omhels haar knieë. Die vee glimlag en streel sy kop. Toe tel sy hom op en soen hom. Ek is bly om jou ook te sien, Pinocchio. Sal jy nou soos 'n soet seun by my bly? Ja, ek beloof. Sal Pinocchio sy belofte nakom? Die antwoord verskyn in deel 15. Wilhelm Tell. Wilhelm Tell was baie gewild onder die mense van Altdorf, sy tuisdorp langs 'n meer in Switserland. Hy was die beste vaarder op die meer en die boogskutter op die dorp. En hy het die wrede hertog Gessler gehaat. Gessler is deur 'n buitelandse heerser gestuur om die distrik te regeer en te plunder. Wilhelm Tell se waagmoed en behendigheid het hom 'n held in die distrik gemaak. Hieroor het Gessler hom gevrees en gehaat. Om moeilikheid met Gessler te vermy, het Tell saam met sy seuntjie, vir wie hy die liefste op aarde was, in die berge gaan woon. Soms moes hy egter nog na Altdorf gaan om handel te dryf. Tydens een van sy besoeke het hy vies geword toe hy sien hoe almal wat oor die dorpsplein stap, diep buig sodra hulle 'n lang paal met 'n hoed bo-op sien. Wat gaan aan? Vra hy 'n vrou. Die hertog het ons beveel om voor sy hoed te buig elke keer as ons hier verbystap. Watter bog. Ek buig voor niemand se hoed nie. Allermins voor Gessler se. En hy stap met groot tree oor die plein, terwyl sy seuntjie sukkel om by te hou. Halt! Met 'n gekletter van pieke en swaarde keer soldate Tell voor en sleep hom en sy seun saam na die hertog se kasteel. Gessler wryf sy hande ingenome. Wilhelm Tell, vir jou misdaad, gebrek aan eerbied onder my hoed, kan ek jou vir die res van jou lewe in die kerkers van die Koesnag-kasteel laat opsluit. Wilhelm hou sy kop hoog en kyk koel en kalm na die hertog, wat bewe van woede, omdat hy nie hierdie man se gees kan breek nie. Maar, voeg Gessler met 'n wrede grinnik by, ek gee jou 'n kans om jou vryheid te verwerf. Hy leun agteroor in sy stoel. Ek hoor die mense noem jou die beste boogskutter in die land. O, hy is, roep Wilhelm se seuntjie uit. Dan sal dit 'n skande wees om jou in die tronk te laat vergaan. Ek gun jou 'n kans. As jy op 'n afstand van 200 tree met jou pyl en boog 'n appel middeldeur kan skiet, is jy 'n vryman. Wilhelm kan nie begryp waarom Gessler hom hierdie kans bied om sy vryheid terug te kry nie. Dit is 'n moeilike skoot, maar hy is seker hy kan die appel raak skiet. Daarom stem hy in en hy stap na 'n jong eikeboom in die veld. Die hertog grinslag. Bind nou jou seun aan die boom vas en plaas die appel op sy kop. Dit behoort ons vriend aan te moedig om reguit te skiet. Gessler grinnik van genot toe hy Tell sien verbleek. Hy het reg geraai. Tell is versot op sy seun. Wat gaan hy nou doen? Sal hy smeek om eerder in die tronk gegooi te word as om die skoot te waag? Wilhelm voel sy hande bewe. Sy nou net hulle bewe as hy na sy seun mik. Hoe kan hy sy seun se lewe waag om sy eie vryheid te behou? Maar toe hoor hy sy seun uitroep. Papa kan dit doen. Ek weet papa kan. Moenie bekommerd wees nie. Ek sal nie 'n spier verroer nie. Die soldate bind die seun aan die boom vas. 'n Kleinerige rooi appel word op sy kop staan gemaak. Wilhelm plaas 'n pyl in sy boog. Die kind staan doodstil. Hy sien die pyl reguit na sy voorkop gemik. Hy sien die metaalpunt in die son glinster. Hy hou sy asem in. En toe, na 'n vinnige swoep geluid, val die twee helftes van die appel op die grond. Sy pa is 'n vry man. Gessler probeer sy woede wegsteek. Maar toe val 'n tweede pyl onder Wilhelm se baadjie uit. Waarom het jy twee pyle gereed gehad, Tel? Indien ek my seun met die eerste een doodgeskiet het, antwoord Wilhelm kalm, sou ek die tweede een reguit in jou swart hart geskiet het, Kessler. Dit is net die verskoning wat die hertog soek. Vir die verraad verdien jy die dood. Neem hom oor die meer na Koesnag kasteel en laat die wilde diere in die kelder hom lewend opvreet. Die soldate bind Wilhelm vas, laai hom op die veerboot en begin na die kasteel op die oorkantste oewer vaar. Gaan huis toe, my seun, skreeu Tel vir sy kind. Gaan huis toe en wag vir my. Toe die boot diep water bereik, kom 'n bries op wat gou in 'n sterk wind verander. Kort voor lank woed 'n storm oor die meer en die boot kantel en ruk in reusagtige golwe. Die soldate word eers siek, toe senuweeagtig en toe angsbevange. Net Wilhelm Tell kan 'n boot in so 'n storm stuur, skreeu die kaptein. En dadelik roep al die soldate uit. Laat Tell ons red! Laat Tell die boot stuur! Hulle maak Wilhelm los en hy gryp die stuur en draai die boot na die oewer, waar die skerp rotse soos wrede tande deur die swart reën sigbaar is. Hy draai die stuur skerp en 'n massiewe golf lig die boot hoog en laat dit op die gevaarlike rots val, waar dit met 'n gekraak in stukke breek. Wilhelm gryp 'n pyl en boog by 'n soldaat, spring na die takke van 'n boom wat oor die water hang en van die boom af na die veiligheid van die oewer. Agter hom word die soldate deur die meer ingesluk. Aan die oorkantste oewer staan Gessler in afgrys en kyk hoe sy beste soldate vergaan. Wilhelm sak af op sy een knie, mik oor die stormagtige meer en skiet die pyl reguit in Gessler se hart. Toe keer hy deur die nevels terug na die wilde berge, waar sy seun in hulle huis vir hom wag. Binne 'n paar jaar het Switserland die juk van die buitelandse heerser afgeskud. En toe kon almal in die land weer gelukkig en in vrede lewe. Jakkals, Duifie en Reier. Jakkals sien Duifie in 'n boom in haar nesie sit en maak dadelik 'n plan om haar twee kleintjies op te eet. Hy knoop 'n praatjie met Duifie aan. Duifie, jy en jou man is so mooi en skoon dat ek my net kan verbeel hoe oulik jou kindertjies moet lyk. Ek sal hulle tog te graag van naby wil bekyk. Wil jy nie enetjie afgooi dat ek hom kan sien nie? Duifie lag. Dit kan jy jou maar verbeel. My kinders lyk soos twee spektakels. Hulle het nog nie vere nie. Hulle lyk te koddig met die regop donse op die lyf. Wag eerder totdat hulle groot genoeg is om te vlieg. Nou laat my dan maar sien hoe hulle in hulle donsjassies lyk. Reken jakkals ewe onskuldig. Daar kan mos geen kwaad insteek nie. Ek sal so nooit te nimmer my kinders deur jou laat bespot nie, antwoord Duifie. En sê nou ek gooi een af en hy val hom dood. Hierop hou jakkals hom ernstig en dreig haar. Kyk, as jy nie op die daad een van hulle afgooi nie, klim ek in die boom en eet jou met kinders en al op. En hy vat aan die boom asof hy wil begin klim. Duifie skrik so dat sy een van haar kleintjies afgooi. Jakkals vang hom, bekyk hom van alle kante en steek hom in sy mond. Laat ek proe hoe hy smaak. Hy klap sy tong. Dis darm maar waar. Kuikenvleis is net kuikenvleis. Hou die ander een vir my, ek sal hom môre kom kry. Jakkals draf weg en Duifie kyk hom baie treurig agterna. Nie lank hierna nie, kom haar oom Reier kuier en vra waarom sy so huil. Duifie vertel hom dat Jakkals haar kind opgeëet het en môre die ander een ook kom haal. En jy gaan tog seker nie daardie een ook vir hom gee nie? Vra Reier beslis. Wat kan ek doen? Wil Duifie radeloos weet. Anders klim hy in die boom en eet my met my kind en al op. Pog. Hy kan net so min boom klim soos ou skilpad. Jy moet jou nooit aan jakkals se praatjies steur nie. O, ek ken die ou skelm goed. Wag, sê Reier en kry 'n plan. Ons sal hom môre 'n poets bak wat hy nie gou sal vergeet nie. Reier se raad aan Duifie is dat sy moet weier om die kind af te staan. Maar as Jakkals dreig om in die boom te klim, moet sy maak asof sy benoud word. Dan moet sy beloof om die kind in Jakkals se keel te gooi as Jakkals net sy oë styf toeknyp en sy mond waawyd ooprek. Reier, wat in die digte blare bokant Duifie sal wegkruip, sal vir die res van die plan sorg. Die volgende dag kom Ysjakkals die kind op. Duifie weier om gehoor te gee. Maar toe Jakkals dreig om in die boom te klim, hou sy haar danig bang. Sy vra Jakkals om sy oë toe te knyp en sy mond oop te spalk sodat sy die kind in sy keel kan gooi. Jakkals gaan sit ewe gehoorsaam onder die nesie en knyp sy oë toe en spalk sy mond oop. Reier, wat ongemerk bokant Duifie in die boom sit, gooi 'n groot skurwe padda reguit in Jakkals se keel. Voordat Jakkals homself kan help, het hy die padda ingesluk wat nou binne in sy maag die reël dans. Jakkals het naar op die maag weggestap en nooit weer vir Duifie gepla nie. Brok die klok. In die land van die rooi klokke, in 'n dorpie van modderhuise, het 'n pa klok en 'n ma klok en 'n klein klokkie gewoon. Die klein klokkie se naam was Brok. Brok se pa was baie, baie groot en donkerrooi met dik groen kloue, lang skerp tande en 3 groen horings. Hy was enorm sterk en kon baie hard bulder. Maar soos die meeste rooi klokke was hy nie baie slim nie. Brok se ma was donkerpink met blinkgroen lippe en 'n lang rooi en groen gestreepte horing. Sy was swakker as haar man, maar slimmer. 'n Mens kan sommer weet dat ma-klokke slim is, want hulle het 3 groen oë. Die pa's het maar net 1 of 2. Soos alle klein klokkies was Brok ligpink van kleur en sonder horings. Maar hoewel hy klein was, was hy baie slimmer as sy pa. Hy kon lees en skryf, optel en aftrek. Om rooi te word, moet alle klokkies 'n monster doodmaak. Brok se pa het graag drake uitgewis en hy het gedink dis tyd dat Brok ook een doodmaak. Maar Brok hou nie van doodmaak nie. En die ergste is dat Brok bevriend geraak het met 'n baie wyse ou geel draak, ene Snaak. Brok is baie lief om in Snaak se warm spelonk te sit en luister na stories van monsters, verre lande en die wonderlike goue klokke wat sagmoedig, dapper en slim is. Toe Brok se pa dit alles agterkom, is hy woedend. Drake is vir doodmaak, nie om mee te klets nie, bulder hy. As jy 'n groot sterk klok soos ek wil word, moet jy daardie draak uitwis. Rook begin by sy neusgate uitborrel en weerligstrale skiet uit sy horings. Brok retireer versigtig by die huis uit en toe sy pa agterna kom, hardloop hy so vinnig soos hy kan in die pad af. Hy kom eers tot stilstand toe hy in Snaak se grot kom. Terwyl hy groen trane huil, vertel hy hom wat gebeur het. Jy moet wegvlieg, Snaak, sê hy treurig. Die draak kyk nadenkend oor sy bril. Jy kan 'n goue klok word, weet jy? 'n Goue klokke maak nooit iets dood tensy hulle moet nie. Hoe kan ek 'n goue klok word? Ek sou 'n groot heldedaad moes verrig en ek is nog so klein. Snaak skuifel in die gang af en beduie vir Brok om te volg. Ver hier vandaan, in die skaduwee van 'n eensame berg, is daar 'n land waarvoor almal bang is. Waarvoor is hulle bang? Vra Brok. Hulle is bang vir 'n reusagtige, slijmerige monster wat binne in die berge woon. Elke nag slobber hy uit sy grot, rol by die berg af en maak alles in die dorpe daaronder dood. Agter hom laat hy 'n spoor, 'n vieslike groen slijmspoor. Brok sidder. Hulle kom in 'n kamer vol ou kaarte en vreemde instrumente. Maar waarom het 'n dapper klok die monster nog nie doodgemaak nie? Vra Brok. Dis glad te aaklig en te sterk. Die monster kan slegs gedood word wanneer hy in sy grot slaap. Maar die monster kan van vorm verander en sy grot kan alleen deur 'n tonnel bereik word wat vir 'n klok glad te nou is. Miskien is ek klein genoeg om deur die tonnel te kruip, roep Brok uit. Die draak knik. Ek kan dit met my pa se swaard doodmaak. Ja, maar dan moet jy 'n swaard reg in sy hart steek. Om by sy hart te kom, moet jy langs 'n smal lysie kruip en dan oor 'n glibberige rotsboog stap wat dwars oor die monster strek. Ek sal dit doen, sê Brok vasberade en hardloop huis toe om sy pa se swaard te gaan haal. Hy kyk versigtig by die deur in. Sy pa lê en snork in 'n stoel. Brok sluip op sy tone na 'n glaskas teen die muur. Haal die swaard uit, gesp die swaardgordel aan en sluip weer buitentoe. Weldra sit Brok op Snaak se breë rug. Hulle vlieg al hoër en hoër oor die berge na die sakkende son. Hul ysingwekkende avontuur het begin. Lees in deel 15 wat Brok gedoen het. Hier is Storieman weer. Volgende keer bring ek julle nog 6 stories uit my storiekas. Hulle is Besie, Pinocchio, die vee se belofte, die parasol, Brok die klok deel 2, Pandora se geskenk, Marcus se flater. Moet hulle nie misloop nie. Totsiens, 'n mooi bly. Oh.